Nou, sonaanbidding is eintlik die hoofgeloof van ons planeet. Jy weet, ons het altyd die Bybel gelees en gedink, die mense in die ou dae was dan maar simpel. Hoe kan 'n mens die son aanbid? Dis mos stupid. Maar dit was die sonaanbidding nie. Sonaanbidding is gesofistikeerd. Dit is 'n perfekte weergawe van die plan van verlossing van die verkeerde kant af gesien. Daar's 'n verlosser, daar's iemand wat gesterf het, daar's iemand wat opgestaan het, as jy die hele simboliese rituele beskou, daar is alreeds vooruit beplan vir die ware Messias. En die enigste ding wat hom werklik onderskei van al die ander, is die profetiese voorspellings aangaande die Messias, wat natuurlik nie van toepassing is op die valse Messias nie. So as ons Daniël hoofstuk 8 en Daniël hoofstuk 9 bestudeer, dan word daar presies gesê wanneer die Messias sal kom. So al hierdie ander gode kan nie kwalifiseer nie. Daar by die tempel se ingang tussen die portaal en die altaar het omtrent 25 man gestaan met hul rug na die tempel toe, met hulle gesigte na die ooste toe, terwyl hulle die son aanbid. Esegiel 8:16. Dit het gegaan oor die tempel. Dit maak nie saak in watter rigting ek staan en bid nie, want ek bid vir my Vader in die hemel. So ek hoef nie rigting gebonde te wees nie, maar as ek 'n kerk bou of 'n tempel bou, dan moet ek daarom sorg dat ek binne die riglyne van die Here is. Nou as ons kyk na die sonaanbiddingsstelsel, dan sien ons dat die son dikwels voorgestel is as 'n ronde skyf. En as hierdie godheid hier, byvoorbeeld met die arendskop, is Horus, is die seun, die verlosser, en die strale van die son word so uitgebeeld. Dan ook daarbo die oog van Osiris. En daar is dit soos wat dit in die legendes van Hathor is, die son wat gebore word, daar is die son is ingesluk as dit ware, wedergebore uit die maagd van die godin, en dan daaronder is die rooi dot soos die son gebore word. Dit is maar okkulties. Hier kry jy dit ook by Nut in die Egiptiese legendes, daar word die songod gebore uit die skoot van die godin, terwyl die son in die mond ingaan, en jy het hom in die Aztekiese godsdiens, dieselfde situasie, daar word die son gebore. Nou die rooi punt is baie belangrik in hierdie godsdienste. Die trone van die verskillende koningshuise, soos Sri Lanka, die farao's of die Romeinse konings en keisers, was ook almal sonaanbiddingstrone. Daar sien ons weer die simbool van die rooi punt, en die slang is altyd daarmee gekoppel. En omdat dit 'n tipe pantheïsme is, God is in alles, sal jy hom ook in die verskeie diere kry. Die miskruier byvoorbeeld was die heilige miskruier, en daar is weer eens die rooi dot. Hier is die god Amun voor die tempel, daar in die suide, in die hoofstad van die aanbidding van die Egipte. En die ram was 'n simbool van Amun, daar's weer eens presies die teenoorgestelde of dieselfde in tipe as wat ons in die ware Christus kry. Hy was ook in tipe 'n ram of 'n lam. 'n Lam stel sy jeug voor en die ram stel sy volwasse stadium voor. Maar die god Amun was alreeds daar as 'n ram vooruit daar gestel. Gedenknaalde, ons het alreeds daaroor gesels, waaroor dit was en wat dit beteken het. Dis die gedenknaald hier aan die linkerkant van Tutmose, die pa van Hatshepsut, en daar's haar gedenknaald, en dit is natuurlik die simbool van die phallus. En phallus aanbidding, en slange en pentagramme en miskruiers en oë, dit was alles simbole wat alreeds in die Egiptologie en selfs in Babylon alreeds teenwoordig was. En die voël soos die arend en die phoenix, dit was simbole van die songod. En hier sien ons dan ook in hierdie sarkofaag, in die doodsarkofaag van die farao's, sien ons daar is Isis met die vlerke. So hierdie simbole baie belangrik. Ook Anubis, die hond,
of die jakkals, en dan ook hier die Mehet Veret, die hemelse koei, ook bekend as Hathor, daar is die rooi sonskyf, en dan die vorm van sonaanbidding met die hande so reg na voor. Oral sien ons hulle. Daar's 'n interessante ene, die ank, maar die dubbele ank, ons sal hom ook verder vanaand sien. Weereens die twee leeu's ook as simbool van beskermhede van die songod. Soms was dit slange. Julle onthou die gekartelde lyne, die ronde lyne, die viskoppe van die priesters van Dagon. Daar is dit weer, die vis self, simbool van Dagon, en al hierdie simbole van Baal Habadad, die geboorte van die son, soos wat die monstranse in die Rooms-Katholieke Kerk ook geplaas word in die halfmaan, en die hostie 'n simbool is van die songod. En die letters SFS beteken 666. So son, maan en ster aanbidding was eintlik Vader, Moeder, Seun aanbidding in simboliese vorm. Die son was die vername God van die heidendom. Die son het op hierdie oomblik aanbid is in Persië, in ander lande. Daar is inderdaad iets vorstelik, koninklik omtrent die son, wat dit 'n gepaste simbool van Jesus, die seun van geregtigheid maak. So sê die Rooms-Katholieke Kerk. Daarom wil dit voorkom asof die kerke in hierdie lande gesê het, behou die ou heidense naam, dit sal toegewyd heilig bly, en so het die heidense Sondag toegewy aan Balder, die Christen Sondag, heilig tot Jesus geword, Catholic World. So hulle vat die heidense simbole, en hulle pas hulle toe op 'n Christus figuur, en daai Christus figuur se eienskappe, en alles waarvoor hy staan, is niks anders as die ou heidense godhede met 'n nuwe kleed. So Sondag is die dag waarop die ongelowige plegtig daardie planeet die son aanbid het. Nog eens Dialogues on the Lord's Day. Maandag was die dag van die maan, baie goed, dis hoekom maandag is, so dit is gewy aan die vroulike god. En met die assimilasie van die Anglo-Sakse en Skandinawiese paganistiese gode, het Tyr, een van die oudste gode van die Noorse mitologie, het Tiersdag, Tuesday, Dinsdag geword, Woensdag is van woning, Thor is donderdag, hy is die god van donder, dis ook in Duits Donnerstag, donderdag, van die vroeë Germaanse rasse, en so al ons dae was gewy aan hierdie gode. En ons hou dieselfde name nou vandag nog ook oor. Donderdag, terwyl Vrydag genoem word na Frigga, of Frigg, die vrou van Odin, die moeder van nog 'n god van Balder, die dag van Saturnus, is Saturdag, en Sondag die dag van die son. Goed, die Romeine, soos ons al reeds gesien het, in sommige van die ander lesings, het hoofsaaklik die god Mitra vereer in die binnekringe, in die geheime kringe, en hy het die 7 strale uitgestraal, en die son en die een oog van waarheid en geregtigheid, die 2 horisonne, die 3 wêrelde en die 4 rigtings, dit kom van The Sun and Myth and Art van UNESCO self uitgegee. En die hoëpriester van sonaanbidding was natuurlik die pausdom. Hier is hy uitgebeeld met al die son-embleme rondom hom. Daar is legio van hulle, soos die IHS, die Isis, Horus, Seb, en die groot sonwiel, en die wiel binne in die wiel, en natuurlik ook die stella van Tutmose self. So Mitraïsme is 'n simboliese oorwinning van Mitra oor die bil, en die bil was ook 'n simbool van Jesus Christus, want dan moes ook 'n bil geoffer word op sekere spesiale seremoniële plegtighede. So dit is die simbool volgens die Luciferiese geloof van die oorwinning van die goed oor die kwaad, en Adonai, die God van die Bybel, word natuurlik as die bose een daargestel. Nou as jy behoort het aan so 'n Mitra kultus, dan was daar 7 grade waaraan jy kon behoort. Van die laagste was dit Korax, die raaf, onder Mercurius, Nymphos, dis 'n baie interessante ene, opgemaakte woord wat beteken manlike bruid onder Venus. So jy het basies bereid geword vir 'n manlike god, maar omdat dit 'n vroulike god was, was die manlike persoon 'n nymphos.
'n vervrouliking van die persoon. So 'n priester trou met die godin en derhalwe is hy celibaat. Maar die vrou is natuurlik eintlik Lucifer is manlik, so in daai sin is hy die bruid, net soos wat Christus 'n bruid het. En dis die kerk, en die kerk bestaan mos ook uit mans, ja of nee? Ja, so is dieselfde simbool is net omgedraai natuurlik na die verkeerde kant toe. Dan was daar leeu, die leeu onder Jupiter, Perseus, Luma, en dan die son se Kuria onder die son, en laastens was daar Pater, Vader, onder Saturnus. En dit was die hoogste graad, en een wat Pater bereik het, hy kon 'n priester wees. So vandag in Katolicisme het ons presies dieselfde, wat is die graad wanneer jy 'n priester word, en wat word jy genoem as jy 'n Rooms-Katolieke priester is? Wat word jy genoem? Vader. En dan kry jy 'n kerk. Maar jy kan ook aan ander organisasies behoort. So in Katolicisme kan jy 'n Jesuïet wees, jy kan 'n Fransiskaner wees, jy kan aan al hierdie verskillende organisasies behoort. So dit is Mithraïsme in sy moderne vorm. Mithraïsme, Alison Griffith. Omdat Mithraïa so klein word, is nuwe gemeentes waarskynlik in gereelde basis gestig. Twee aspekte van Mithraïse inisiasie. Eerstens was dit moontlik om 'n lid van meer as een kultus te wees, en tweedens, vroue was nie toegelaat om lede te word nie. Nou, in watse godsdiens herinner ons dit vandag? Katolicisme. So Katolicisme is Mithraïsme. Dis hoekom ons oral in die wêreld simbole van Mithraïsme gaan kry, die 7 strale, soos wat jy dit kry in die Statue of Liberty, en natuurlik ook die strale rondom al die ou gode is basies maar dieselfde, en dis tipies sonaanbidding. So die simbole wat in die Christendom ingevoer is, in al die prente, en al die kuns, en al die kultuur, is almal heidense simbole van sonaanbidding. Soos hierdie duif, wat nou ook in die Bybel as 'n simbool van byvoorbeeld die Heilige Gees gebruik word, maar dit sê nie dit was 'n Heilige Gees nie, dit was so sagkens soos 'n duif. Terloops, dis 'n interessante teks, né? Mense moet 'n bietjie meer na daai teks kyk, want vandag kom die Heilige Gees en hy klap jou dat jy daar trek, is dit reg? Maar die simbool wat in die Bybel gegee word, is dat die Heilige Gees sagkens soos 'n duif opereer. Terloops, daar is ook fleur de lis, wat totaal en geheel en al niks met die Bybel te doen het nie. So die simbole van die songod en die manlike en die vroulike vorm van die songod is op al die ou reliefe, en ons kan hulle so deurjaag, daar is hulle, selfs in hulle heidense vorm, bo al die kruise en die prente, en selfs die hemelvaart van die profete soos Elia, hulle word almal vermitologiseer, en hulle gaan op na die hemel, soos wat die songod opgegaan het. So die simbole word gebruik, Konstantyn se moeder byvoorbeeld, word hier onder geplaas by die kruis, sy was mos nooit daar nie, so alles word simbolies van die heidense godsdiens. En selfs die museums sê vir ons dat Konstantyn net 'n kleed van Christendom aangetrek het. Op die een kant was sy minste totaal heidens, op die ander kant was dit kampstig Christen. So die uitstorting van die Gees is ook onder 'n ou son-simbool, soos die strale van die bloedson, en die beelde van die prente van Christus is op ou heidense son trone. Voëls, baie belangrik, was altyd 'n simbool van die songode, en hier het ons dit in Islam, die heilige voëls en die sonaanbidding, is presies dieselfde kultus agter die skerms. So baie belangrik, die arende van die son, of die mitologiese voël. So wanneer ons hierdie mitologiese voëls kry, soos wat ons nou in die wapenskild kry van Afrika, dan is dit 'n toewyding aan die songod. Daar kry ons hulle ook in die ou Azteke geloof, al hierdie voëls, een na die ander. Die leeu baie prominent natuurlik, daar is die mitologiese leeu, die sonskyf agter sy kop, en dit is die ou gelowe. Hierdie ene is die leeu, die slang en die bok, almal in een, dis die 3 hoofsimbole van hierdie godsdiens. Maar dit kan 'n miskryer wees, dit kan enigiets wees, dit maak nie saak nie, want God is in alles en deur alles. Die heilige bok, baie belangrik,
in die ou mitologie, hier is hy van Iran byvoorbeeld, Mesopotamië, die drie-eenigheid van die bok, so selfs die drie-eenigheid is nagemaak, en dan ook die bok in die ruigte, almal simbole van Lucifer. Hierdie bok het ek self afgeneem in die Britse museum. En die bok is ook die God wat oordeel. So hierdie persoon hier word geoordeel deur die bok en word gestraf met die ewige straf. En dit is in boeddhisme byvoorbeeld. Nou as ons gaan na Oosterse gelowe wat vandag nog lewe, dan ken ons Shamash aanbidding, daar is die simbole van Shamash, daar is die sonwiel, dis hoekom daar 8 speke is, gekarteld en reguit, manlik en vroulik. Daar is hy ook, bo in die lug, hy kom daar van die Britse museum, dis Zoroaster geloof, Ahura Mazda is die God. Snaaks, ons het 'n kar met daai naam, kan julle dit onthou? Baie karre se name wat Mazda op, nou weet julle waarvoor dit staan. Dan hier het ons die groensteen met die Hammurabi-kode. Hierdie songod het ook 'n wet gehad. En hierdie wet was teenstrydig met die wet van God. En hier kom die hele stryd in. So al hierdie simbole was simbole van sonaanbidding. Hier is 'n moderne Zoroastriese priester van Bombay met sy vuur. En kyk mooi na daai simbool, want ons gaan hom baie keer sien. En dis basies maar moderne mitraïsme. Nog soos wat dit in die ou dae gedoen is, so word dit nog daar gedoen, nog met die vure en die vlamme en die hemelsvlamme, almal simbole van die ligdraer, wat natuurlik Lucifer is. Ook het ons daar die halfmaan met die gebote, die heilige kooi en die arend hier, baie belangrik, die arend op baie vlakke, Zoroaster. Kom ons gaan na simbole van die sonaanbidding, is die oog, voet van Boeddha, daar sien ons die swastika, en die sonskyf, en die ank, die yin-yang, die Bal-Hadad teken, soos wat ons in Islam kry, die trigramme rondom die yin-yang, die pentagramme, die hexagramme, al hierdie simbole het ons al reeds tot 'n groot mate bespreek. Daar is die Mitsotom, onthou julle hom? Waar het ons hom gesien en wat 'n groot katholieke kerk? Op die vloer van die Rooms-Katholieke kathedraal in Londen, ongelooflik. Die Chanook, dis alles plaasvervangers vir die ware Jakob. En die Boeddha beteken natuurlik die avatar, die ligdraer, die Lucifer, die helder een. So is 'n simbool van Lucifer. As ons na Hindoeïsme gaan, dan sien ons baie van die ornamente wat hulle dra, is simbole van die songod. Daar byvoorbeeld die neusring is 'n simbool met 2 bokke op. Dit is die simbool van die gevleelde bok, dis Lucifer aanbidding. Simbole van sonaanbidding op die elefant, en die slangagtige liggaam van Fuxi en Nua, die son en die maan, en natuurlik hier lê Vishnu in die slang. En daar rus hy binne in die slang. En dit is die geslagskoppeling van Fuxi en Nua. En die vrymeselary gebruik die 2 simbole van daai songode in al hulle dinge. Die 7 koppe, die 7 slange, die getal 7 baie belangrik, die goue diere, die sonaanbidding met die hande in die lug, Soraya aanbidding, en die son word begroet met die oop hand, en die danse en die handbewegings van al hierdie simboliese sonaanbiddings kultus is baie interessant. Interessant byvoorbeeld hier, die sondans op die muur van Konarak, Indië. Daar is 1, 2, 3, 4 meisies wat deelneem. Dit is die 4 hoeke van die aarde. Die aarde behoort aan die songod. En dit is baie eroties, hierdie hele affære met die beelde wat daar is, baie eroties. Ons het ook gekyk in ons lesing na hoe sonaanbidding in ons Kersfeesviering ingekom het, want op die 25ste Desember het die songod deur die hemele gereis, so die Rockefeller Instituut en sonaanbidding vandag in die Christendom, en dit verskil min van wat in die Ooste in China gebeur, en wat in Katholisisme gebeur, met die parades en die dra van die hosties en al daardie dinge. As ons gaan na die Azteke, selfde ding, heilige klippe, heilige berge, heilige sonwiele,
al die kulture op aarde is sonaanbiddingskulture, en hierdie kultuur word sorgvuldig versigtig in ons westerse beskawing ingevoeg. So byvoorbeeld, modeparade tussen die antieke sontempelruïnes, en dan het ons al die simbole van die ou songode wat gedra word, en die mense siege word ingestel op hierdie simbole. Die jaguar as 'n simbool, die piramides raak baie belangrik, maskus, veral in 'n Afrika konteks, baie belangrik, daar is die songod van die Inkas, en sonaanbidding is die geloof. Offers, ja, sonaanbidding het altyd gepaard gegaan met menslike offers. En op al ons hoof sataniese feesdae verdwyn daar mense in legio vandag nog op ons planeet. En hier in Suid-Amerika is dit niks buitengewoon dat 'n jong maagd nog verdwyn bo in die berg, vandag nog. Ek het een keer 'n program gesien op die BBC, waar die man sê, ag, hy is in beswyming, en as dit nou elke nou en dan gebeur, dat iemand geoffer word, dan is dit tog ter wille van die saak. Ongelooflik, is dit nie? Skrikwekkend, hoe die mense siege verander. So wat in die geheim gebeur, by hierdie sonaanbiddingsrituele, en wat in geheime organisasies gebeur, gaan ek nie eens vir julle sê nie. Daar is gedokumenteerde dinge van wat in daai organisasies gebeur, wat so walglik is, dat 'n mens dit liewes nie noem nie. Want die Bybel sê, jy moet nie eers praat oor sulke walglike dinge wat hulle doen nie. Ek praat van die walglikste, en daar's gedokumenteerde goed oor wat hulle doen. So as ons kyk na die Afrika maskus, hulle is simbole van die songod. Die haan. Die haan is 'n simbool van die songod, want hy begroet die son in die oggend met sy kraai. Nou wat soek hy op elke kerktoring? Wat soek die haan daarbo? Hy is 'n simbool van die songod. Daai toring, wat is die toring? Die toring is maar net 'n ander vorm van die vallus, met 'n haan bo-op, gewy aan die songod. So ons het hom oral weggesteek. Daar is hy openbloot in Egipte, maar as jy gaan na die shamane toe, na die sangomas toe, en jy kyk wat hulle dra in die rooi indiane, in die Afrika konteks, dis alles sonaanbiddingssimbole. Interessant dat selfs hier by die Asante, dan het ons al hierdie simbole in suiwer goud. Daar's Anubis, daar's die sleutels, daar's die vinger van die vrymeselary in die lig, hier is die kultusse van die son, daar's die maan en die son aanbidding, selfs die goed wat hier oor die borste sit, is simbole van sonaanbidding. En die priester dra die son simbole om sy nek. Nou, daar is die Christendom. Totaal in beswyming. Hier loop hulle en aanbid in Jerusalem, en wat dra hulle om aan hulle nek? Die son simbole. En hulle weet dit nie. Hulle dink dis suiwer Christendom. Almal van hulle. En eintlik is hulle niks anders as die Druids wat die dooies aanbid en die songod aanbid. So Europese sonaanbiddingsrituele by die seremone, by die Druids en in die algemeen in katholieke lande is legio. Ons het al reeds gesels oor die kathedrale wat almal op ou heiden tempelplekke gebou is en ook op waterkanale en die op leibane gebou is, soos byvoorbeeld as ons 'n lyn trek tussen Stonehenge, dan gaan die lyn deur Parys, die lyn, reguit lyn, gaan deur Parys, dan gaan hy deur Rome, en dan gaan hy na die piramides toe, en vandaar gaan hy reg oor na Mekka toe. Een sonaanbiddingslyn, dwars deur die wêreld. Baie interessant. Daar's geen verskil tussen Rome, of wat in Parys gebeur nie, en wat in Alexandria, in daai gebied gebeur het nie, en wat in Mekka gebeur nie, is een geloof. Strydwaas van die son, selfs die ou konings van die 12de eeu, en Louis die 14de, al die mense, het hierdie dinge vereer. En dan kom ons by ons volksklere. Die klere wat die verskillende volkere dra, en die volksdanse wat uitgevoer word, hulle is tot 99% sonaanbiddingsdanse.
Soos die gepunte hoed hier byvoorbeeld, wat in Oosbloklande baie dikwels gedra word, of in Kazakhstan. Vandag trek ons meisiekies aan met 'n gepunte hoed as hulle skool toe gaan, of as feetjies, of as iets dergeliks. Dis simbole gewy aan die songod. Al die tapuite wat ons het, Persiese tapuite, Turkse tapuite, dis alles sonaanbiddingsrituele wat daarop uitgewys word. So, die feeste wat gehou word, die toring wat brand by die fees van St. John, dis sonaanbiddingsfeeste. Tempels in Asië, weer eens wit en rooi, of blou en rooi, of geel en wit, of geel en rooi, simbole wat gebruik word vir die manlike of die vroulike, maar die algemeenste een is die rooi punt, the red dot. Manlik, vroulik, daar is die manlik, daar is die vroulik. Nou kyk ons vinnig net na die handsignale. Hier is die Boeddhas, daar is 'n rooi ene daar, so 'n rooi dot, en daar is 'n wit ene, so die ene stel die vroulike vorm voor, die ander ene stel die manlike vorm voor, en dan het ons hier die handsign is die vinger, soos wat jy hom by Surya Prabha in die boeddhiste songod kry. Hier is 'n ander interessante een, kyk na hierdie ene daar, dis die teken, soos wat in vrymesselary gebruik word. So hierdie simbole wat ons so maak, wat ingeburge is in ons, is eintlik sonsimbole. Nou ja, hierdie twee is bietjie stout, ons los hulle maar so 'n bietjie uit. Al hierdie trone, sonsimbole, en die preekstoele, sonsimbole. Daar is die oop hand, teken van sonaanbidding. So as 'n mens nou hierdie dinge sien, dan kan jy sien waar dit voorkom. Weereens die swastika, ons het dit al tot genoeg toe gedoen. Verskillende hande, kyk hy vingerbewegings en die handvorms hier. Dis 'n interessante handvorm daar, hierdie ene, die ene en die ene sal jy baie dikwels kry in die beelde. Daar is een byvoorbeeld, die vingers wat so staan, daar is hy ook, sien julle hom daar? Dis die okkulte teken, die Boy Scouts sweer mos so, en die paus gee hierdie teken, so dis wyding aan die songod. En die rituele, die baie imposante rituele en die kerklei wat ons het, kom direk van sonaanbidding. Daar is 'n tempelgrottekening, daar is een van die belangrike sonsimbole. Goed, nog 'n paar vingersyne, daar is een, kyk mooi na hulle, Elkeen het 'n betekenis. En hierdie jong meisies wat dans by Karanak word jare lank opgelei om al die regte syne met die vingers te maak. Net soos wat vrymesselaars jare lank oefen om die regte syne te maak. Kyk mooi na die syne, kyk na daai ene, kyk na die ene, hoe die hand staan. Ek het hom daar vergroot vir julle. En dan kyk ons wat die politici later doen. Hier is nog handsyne en verskillende vorms. Hier is die handtekeninge of die tekeninge van die songod, van die songodpriesters van die Azteke, met die oop hand en met die vingers wat so staan. En as ons na die vrymesselary toe gaan, het ons presies dieselfde. En of jy nou in die een party of die ander party behoort, nadat jy lekker beklei het daar in die parlement, gaan jy na die tempel van die vrymesselary en jy drink 'n lekker drankie saam en jy lag oor al die dom kiesers. Nou ja, daar is die okkulte sein van die songod, daar is die belofte aan trou aan die pausdom, die een van die Switse wagte. En nou gaan ons na die Wieskerk en ons kan kyk net daar na sommige van hulle beelde. Kyk ons hier na hierdie beelde in daai kerk, dan kyk ons na die handvorms. Elkeen is met 'n doel. Dit is nie toeval nie. Kyk daai ene. Hy staan eintlik so. Sien julle dit? Dis die teken van die bok, dis die Satans teken. En so kan ons deur hulle gaan en daar is nog een en die simbole van die slang met die stert in die mond, onthou hom, een van die belangrikste simbole van die sonaanbidding. Goed, nou gaan ons na ons millenniumviering. Waar was die grootste aantreklikhede in die wêreld? Daar waar die grootste sonembleme van die songod teenwoordig is. Byvoorbeeld in Frankryk, natuurlik ontwerp deur niemand anders as 'n vrymesselaar nie. Hier het ons die Eiffeltoring, en hy staan natuurlik vir die songod se valle simbool, en daar was die groot vieringe in Frankryk. Natuurlik in Amerika die grootste vieringe was rondom die gedenknaald,
en daar waar daar nie was nie, het hulle dit gebou, die groot sonwiele. En oral is die inleiding van die nuwe jaar gevier met sonaanbidding simbole. Paar vinnige simbole nou wees, die eenvoudigste een is die rooi dot. Dan kry jy die ene waar hy in 4 gedeel is, om die 4 dele van die aarde, die beheer oor die grondgebied te wys. En hy kan, soos ek sê, geel en rooi wees, dan is dit manlik en vroulik, maar dikwels ook blou en wit. Nou, as jy dit voor op 'n kar sit, en jy sit blik met wiele daaronder, dan het jy ook, jy weet, die naam van 'n simbool, en dan het jy daai ene, dan die triple yin-yang, die 4 yin-yang, en dan natuurlik suiwer son, en dan die ene ook, wat 'n simbool is, van die opgerolde, manlike orgaan. Want ek het vir julle een gewys van die bil, waar hulle hom so gewys het, maar ek het hom net vinnig daar gehad. So dit is van die belangrike simbole. Die driehoek natuurlik ook, baie prominent met die sirkel om, met die oog van Hathor. En dan kan jy hom versteek kry, soos byvoorbeeld hier, dit was in Time Magazine, daar het hulle die besoedelingskwessie aangepak, as een van die vyande van die nuwe wêreld. Dan het hulle die oog, daar is hy, daar is die son, daar het jy die Baal Hadad teken, daar het jy die oop hand, en daar het jy die blits, wat 'n simbool van Zeus is. Hierdie hele kwessie van die ekologie gaan gebruik word om die mensdom in die nuwe orde in te lei. Nou kom ons vra Federico Meyer, direkteur-generaal van UNESCO, om vir ons te sê wie is op die plaas. All that exists was born from Surya, the god of gods, states the Veda of ancient India. Dan sê hy, as bestower of light and life, ancient cultures generally identified the sun as a symbol of truth, the all-seeing one eye of justice and equality, the fountainhead of wisdom, compassion, enlightenment, the healer of the physical and spiritual maladies. En dan sê, al ons gelowe can be traced back to ancient worship of the sun, through agriculture and fertility rites, fertiliteitsrituele. En dan gaan hy verder, he who dwells in man and who dwells in the sun is one and the same, states the Upanishad. It was in this spirit that Manjit Singh conceived and compiled this volume in cooperation with scholars hailing from different regions of the world, some of whom are participants with him in the UNESCO project. So die idee is, dat die samevattende faktor van alle kulture op hierdie planeet is sonaanbidding. En alle gelowe wat nie inpas, sal gewysig word om sonaanbidding te wees, en die Christendom is deur die eeue gewysig om dit te word. So as ons kerk toe gaan onder hierdie omstandighede, is dit eintlik Fuksie en Noah aanbidding. Onthou ook hierdie simbool, wat baie belangrik is, die dubbele arend, simbool van 33 graad vrymeselary. And do what thou wilt is the whole of the law. Doe net wat jy wil, dit is die wet. Dit is die lese van die donker sy van die vrymeselary. So as jy lus is om jou te laat gaan, dan doen dit. Maar Paulus sê, as julle dit doen, sal die Here vir julle verantwoordelik hou. Baie interessant. Goed, Baphomet se teken het ons al reeds bespreek. En nou kom ons by ons eeu. Time, Mei 21, 2001, daar sit die man met sy vingertjie. Freemasonry's flag. Daar's probleme want sommige mense sê vrymeselary is van die bose, maar van nou af gaan vrymeselary hulle deure oopmaak. Daar gebeur dit. Dis hoekom ek toegelaat was om in een van hulle losies in te gaan. Amptelike webruimte van die kerk van Satan, Church of Satan, daar is hulle simbool. Ek weet nie of julle kan sien hierdie tekentjie onder nie van een van die borge. Hulle ontken dit natuurlik, maar daar is dit. Kan julle sien daai tekentjie daar? Ja, interessant, nie waar nie? En die appel met 'n hap in is 'n simbool van wat? Van die sondeval. So dit is gewy aan
Lucifer, wonder wie die maatskappy beheer. Nou Anton LaVey is natuurlik die stigter van hierdie kerk, en sy eie seun, volgens El Neil, op Amerikaanse televisie beweer dat hy persoonlik gesien het, hoe sy eie pa, Anton LaVey, oor 1000 menslike offers gebring het. 1000 menslike offers. Baie interessant. Nou ja, daar is die simbole wat gebruik word in die kerk van Satan, is die onderste bo driehoek, en ook die simbool van Zeus, en die Bybel van Anton LaVey, 1969 geskryf, Satan verteenwoordig toegeeflikheid in plaas van onthouding. Satan verteenwoordig lewenskragtige bestaan in plaas van geestelike fantasieë. Met ander woorde, jy leef nou. Do what thou wilt is the whole of the Lord. Doe net wat jy wil. Satan verteenwoordig onbesoedelde wysheid in plaas van skynheilige selfbedrog. Satan verteenwoordig goedheid teenoor die wat dit verdien, in plaas van liefde wat vermors word op ondankbares. En so gaan ons aan, ek hoef nie eers sy gemors eintlik vir julle te lees nie. Satan verteenwoordig die sogenaamde sondes, omdat almal lei tot fisiese, geestelike of emosionele bevrediging. Nou ja, kom ons kyk na 'n paar interessante dinge rondom die oog van Satan. Een ding wat baie interessant is, hier is die buiteoog, baie keer as 'n simbool gebruik, dan die ronde sirkel, dikwels rooi, is ook 'n simbool van die slang met die stert in die mond. En dan het ons 'n wig. Ons het baie keer die wig gesien. Ons het gesien hoe die wig inkom ook van sterre in die Nuwe Europa. Onthou julle, die wig kom in die sirkel in. En dan die wig van die oog in die pupil maak hierdie simbool. Nou daai simbooltjie daar in die middel is ook die E. So E is daardie simbool, dit lyk soos 'n E, as jy hom op sy sy sit, dan is dit 'n E, as jy hom aan die ander kant omsit, dan is dit 'n G. So die G en die E word baie gebruik in alle satanistiese bedrywighede. Nou as jy kyk na daai klein dingetjie daar in die middel, jy sal verstom wees hoe baie hy gebruik word. Die eerste klein videospeletjie wat uitgekom het, sy naam was wat? Pac-Man. En hy was presies daai mannetjie daar in die middel, die oog van Satan. En jy het gewen as jy alles gesluk het. As jy die hele wêreld verorbe het, dan was jy die wenner. En dit is die oog van Lucifer, wat op alles is, wat die wêreld gaan verswel. Nou kom ek by vanaand se lesing. Hy begin eintlik nou. Wêreldgelowe vandag is sonaanbiddingsgelowe, want hulle het gekies as leier die hoof van die okkulte wêreld, die pausdom. Daar sien ons die hand wat geskit word op baie interessante wyse, die Dalai Lama, die pausdom, dis een geloof. En hier sien ons die wandelende biskoppe van die Romeinse Katolieke Kerk, en ons het weer eens die bewys, met al hulle tekens wat hulle gebruik, al hulle vingerwyse, die en wat hulle ook al gebruik, dat hulle niks anders is as al die sonkultusse van die ander gelowe. Ek het dit in baie meer detail behandel in die lesing Die Wyn van Babylon. Hier het ons alles vir allerman. As jy hoof is van al die sonkultusse, dan moet jy ook vereer word deur al die sonkultusse. Hier in Indië word die paus bekroon daar met die tilak. Dit is die rooi punt bo op die voorhoof, en jy het klaar idee waarvoor dit staan, en hoekom hy by Islam die Koran kan soen, want hy is die hoof van al twee daai gelowe. Hy is die hoof van Hindoeïsme, hy is die hoof van Islam, maar natuurlik na die buitewêreld word dit nie uitgekryt nie, maar in die binnekring is die paus die koning van Babylon. Goed, nou gaan ons na die wêreld van die filosofie. Daar's Ayn Rand. Ayn Rand se boeke is legio, Atlas Shrugged, die groot werk wat wys hoe Satan eintlik die wêreld wil transformeer.
Maar hier is een van haar boeke, The Virtue of Selfishness. Nou wat sê daai titel vir julle al klaar? Is dit 'n goeie ding, selfsugtigheid? Nee. Die Bybel sê dat selfsugtigheid is die wortel van alle boosheid. Maar hier in Satanisme word selfsug verhef tot 'n godsdiens. Society for Scientific Exploration, the Shaman Institute, the University of Psychological Research, Seed Organization, MAB, al hierdie organisasies, wat se simbole gebruik hulle? Phoenix wat uit die styg, daar's die simbool van Gnosticisme, die goddelike mens. Ons kry hom ook op baie versekeringsmaatskappye ensovoorts. So al hierdie geheime esoteriese organisasies, is sonaanbiddingsorganisasies wat deur Rooms-Katolicisme beheer word. Hier is Eleusis, daar is verskillende organisasies, daar het ons tricycle.com, Association for Humanistic Psychology, en die simbole wat hulle gebruik is die driehoek of dele van 'n driehoek, of die gesig in 'n maan, of die oog van Satan, of een van hulle. Hierdie man byvoorbeeld, ons het hom al baie bespreek, wêreldopvoeding gaan beheer word vanaf die Verenigde Nasies, en dit gaan esoteries wees. Dit gaan satanies wees. Christus gaan uitgeskryf word. En almal sal moet leer van al die ander godsdienste, en hulle sal moet bid in die naam van Allah, hulle sal moet bid in die naam van Boeddha, en al die dinge, maar net nie asseblief in die naam van Christus, want dit kan dalk aanstoot gee. Weet jy, daar is iets wat my baie vies maak. Ek wou eintlik al aan die SAIK geskryf het, en gesê het, godsdienstvryheid en godsdienstgelykheid beteken eintlik gelykheid op alle vlakke, ja of nee? Dan moet die ander gode net soveel belaster word, soos Jesus Christus ook. Anders is daar nie gelykheid nie. Is dit nie so nie? Waag dit om dit te doen, en jy sal 'n ontploffing hê in hierdie land, ja of nee? Ja, net Jesus Christus mag beswadder word. Dit is alright. Robert Muller created a world core curriculum, so die hele opvoeding van die wêreld gaan in lyn gebring word met sataniese opvoeding. Ons het alreeds gisteraand 'n lesing gegee oor wêreldregerings. Ek wys julle net die vingersyne en vra vir julle, het julle dit gesien in die sonbeelde wat ek vir julle gewys het? Ja. The second year of the reign of Nebuchadnezzar dreamed dreams wherein his spirit was troubled, and his sleep brake him. The king commanded the magicians, the astrologers, the sorcerers, and the Chaldeans to show the king his dreams. Weet nie hoekom hierdie teks in Engels is nie, ek het hom seker maar vergeet. Nou ja, wat dit sê, is dat die koning, toe hy opgetree het hy al die astroloë laat kom, en hulle moes hom help. Het ons dit gesien in die video's gisteraand, dat Ronald Reagan en ons presidente doen presies dieselfde, ja of nee? Nelson Mandela verskyn nie op 'n verhoog voordat sy sangommetjie voor hom uit hardloop nie. Het julle dit al gesien? Niks het verander nie. Selfs op regeringsvlak is ons by sonaanbidding, soos wat al die konferensiesimbole vir ons wys, hulle sonaanbiddings simbole, hulle word gelei deur Lucifer aanbidders. Wêreldvermaak en die media word totaal beheer deur vrymeselary. Daar is geen vermaak op hoë vlak wat nie deur vrymeselary beheer word. Hollywood, soos ek al reeds gesê het, Holly is die boom waarvan die towerstaf van hekse gemaak word. Hy mag net van Hollyhout gemaak word. Hollywood is heksery. En Hollywood is heksery. Daar is Leonardo DiCaprio in volledige vrymeselalosie situasies uitgebeeld in sommige flieks, want hulle gaan dit mos nou prominent maak. Die teken van die vinger op die mond, die media gaan voortaan heeltemal verander in Suid-Afrika, en Boerie het hy verander. Nou is daar net vullis waar jy kyk, reg of verkeerd? Nou ja, hoekom? Want sataniese simbole, rituele, gebeure moet prominent word. Vrymeselaar besluit. Kom ons vra hulle self om vir ons te sê,
In hulle voorprogramme van sommige van hulle psigotiese, noem dit maar psigotiese programme, hoe hulle ons gaan beïnvloed. Kom ons kyk gou na hierdie video. Kom direk van die TV af. There is nothing wrong with your television. Do not attempt to adjust the picture. We are now controlling the transmission. We control the horizontal and the vertical. We can deluge you with 1,000 channels or expand one single image to crystal clarity and beyond. We can shape your vision to anything our imagination can conceive. For the next hour, we will control all that you see and hear. Goed, ek het 'n vraag. Hoeveel sonsimbole het julle gesien in daai klein voorskou van 'n program? Omtrent alles. En hoeveel subliminales kan hulle in julle verstande inplant? Hulle het die kultuur van breinspoeling perfek volmaak. En as ons kyk na ons televisie, dis wat ons sien in ons videospeletjies, dis wat die kinders doen. Dit is so occult, dit is so satanies, mens wonder waar kom dit vandaan. Ek gaan vreeslik graag in by hierdie groot videowinkels. Nou gaan staan ek daar by die kinders se speletjies. Dan staan ek maar net daar en lyk verlore. Ag, waar kom hulle vinnig? Al die mense kom gehardloop, maar vra hulle vir my, kan ons nie help? Sê ek ja, ek is heeltemal verlore. Ek soek een videospeletjie wat nie satanies is nie. Kan jy my help? Jy moet die oë sien van die mense. En dan dink hulle so 'n rukkie en dan sê hulle vir my, regtig waar? In die VSA, oral in die wêreld doen ek dit. Dan sê hulle vir my, daar is nie een nie. Sê ek, so julle verkoop net Satan se goed hierso. Eintlik is jy reg, ja. Sê ek, dankie, lekker sataniese winkel, totsiens. Loop ek. Net laat hulle dink, jy weet, bietjie dink. Nou kom ons kyk na die groot maatskappye wat die wêreld se media en vermaak beheer. Viacom, daar is die simbool van vrymetselary. Columbia Pictures, daar is die 13 trappe van die vrymetselaars in die piramide met die songodin met die son agteraan. CBS televisie gebruik, dis die 4 groot is in die VSA, die allesiende oog van Satan. Daar sê ook, DreamWorks gebruik die maan, die halfmaan, Creative gebruik die V, CNN gebruik die rooi dot, ons sal later daarby kom, Warner Brothers gebruik die skild van Lucifer, HBO gebruik die sirkel met die dot in, dis een van die walglikste ene wat gebruik kan word, Paramount gebruik die heilige berg met die sterre rondom, en Columbia TriStar gebruik natuurlik Pegasus, wat 'n simbool is van die God van die dooies. Ons God is 'n God van die lewendes. Universal gebruik die sirkel, en dan NBC gebruik die Pau, wat 'n simbool is van Lucifer. AI gebruik die basis van die piramide. OnX gebruik die sirkel met die X in hom. En dan Prodigy Internet gebruik die pentagram. Metro Goldwyn Mayer is so occult, jy kan dit nie eens glo nie. Al die linte is in die vorm van die Satans simbole. Die letters wat daarin is, die Latynse letters, daar's 13 en daar's die sirkel met die leeu in, suiwer occult. Goed. Sony maatskappy gebruik die driehoek, Pegasus natuurlik in baie organisasies, TriStar het ons al genoem, simbool van die God van die dooies. So die hele vermaaklikheidswêreld word beheer deur die okkultiste. En dis hoekom julle net die gemors sien wat julle sien. Sodat julle kinders in hierdie gedagtegang ingeplaas kan word. Die hele wêreld van die besigheid en die finansiële besigheid. Wel, daar sien ons al klaar, ons manne hier, ons het hulle gister al bespreek, so ek hoef nie weer te bespreek nie. Kom ons kyk na Openbaring, hoofstuk 18, vers 1 tot 4. En na hierdie dinge, het ek 'n engel sien neerdal uit die hemel met groot mag en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. En hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê, geval, geval het die groot Babylon en dit het geword 'n woonplek van duiwels
en 'n versamelplek van allerhande onreine en haatlike voëls. Nou, dis 'n valse Heilige Gees, né? Want die simbool van hoe die Heilige Gees neergedaal het, is soos 'n duif. Hier het ons onrein voëls, dis 'n onheilige gees. Omdat, luister mooi, al die nasies gedrink het van die wyn van die grimmigheid van die hoerery. So alle nasies is besoedel. Ons land definitief. Ons het dit al reeds gesien. So alle nasies het gedrink van hierdie wyn van haar hoerery. En die konings van die aarde het met haar gehoereer. Dis al die presidente, al die groot manne, ons het hulle gister vir julle gewys. Een na die ander, selfs in ons land. En wie nog? Wat staan daar? Die handelaars van die aarde het ryk geword deur die mag van haar weelderigheid. En ek het 'n ander stem uit die hemelloos sê, gaan uit haar uit my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê nie, en haar pla ontvang nie. Die handelswêreld word beheer deur die Rooms-Katolieke Kerk, deur middel van die geheime organisasies, en vrymesselaars is top. Nog 'n teks, Openbaring 18 vers 11 tot 13. Die sakemanne van die wêreld sal rou en treur oor haar, omdat daar nie meer 'n mark vir hulle handelsware is nie. So die handelswêreld is deel van Babylon. Hulle is satanies en hulle word satanies beheer. Dis hoekom al die klein mannetjies moet verdwyn. En dan kry jy hierdie denneboompies wat oorneem met die sirkeltjies om, en al die organisasies met hulle onheilige Satan simbole, die megastores. Goed, kom ons gaan 'n bietjie na die dot. Die punt is 'n simbool van wat? Van die songod. Just beneath the surface, dis 'n advertensie in enige Time magazine of Newsweek of wat ook al. Just beneath the surface of your business is the most powerful force in the universe. Now the force be with you, force het ons gesien is Lucifer. The dot, with the dot in .com, they will know never to enter your waters. Ferocious, ultra available, Solaris, son, ironclad storage services, net economy. Hulle adverteer nou wel die net, en dit is Sun Microsoft, en 'n vierkant geskryf soos 'n vrymesselaar blokkie met die naam son. Die hele internetstelsel, daai rekenaar wat daar staan vanaand, word gedryf en beheer deur die werktuig van die duiwel, en ek geniet dit om sy werktuig te gebruik vir die Here se werk. Och, dit is so 'n klap in sy gesig. Maar in 'n geval, hierdie dot is die teken. As jy hierdie simbole in jou besigheid ingebou het, is dit 'n teken vir almal dat jy deel is van die organisasie. Kom ons kyk wat die dot werklik beteken. Ons vra vir hulle self. Daar is die rooi dot. The Encyclopedic Dictionary of Yoga informs that this inner chakra is also called the third eye, the center connected with the sacred syllable Om, and presiding it is the Parashiva. Of the activation of the center, the aspirant overcomes akamar, ego, sense of individuality, karma, noem dit wat jy wil, the last hurdle on the path to spirituality. So, dit is die simbool van die oog van Lucifer, die rooi dot. The holy dot, the bindi, is an auspicious makeup worn by Hindu girls. So hierdie rooi dot. Nou kom ons gaan kyk so 'n bietjie in die wêreld. Wat het ons daar? Red Dot Girls, Elder Lesbian Initiative. Interessant. Red Dot Building Systems, Red Dot Microphones, Red Dot Enclosures, Red Dot Solutions, Red Dot Radio. Gaan kyk hoeveel van ons maatskappye in die land gebruik hier rooi dot. Hordes van hulle. Mega maatskappye word gestig, mega samesmeltings. Daar is die man, ken julle hom? Wat se teken gee hy? Hierdie ene. En hierdie ene, nou wie is hy? Daar staan sy naam, hy is die uitvoerende hoof van Crosshair en hy maak hierdie simbool. Vrymesselaar simbole. Interessant. Kyk nou net weer hier eens. Reservebank met die vingertjie op die mond. En daar het ons vir niemand anders as Horus Harpokrates,
die songod wat hierdie teken gebruik. Watch my mond. Wat ek sê, gaan gebeur. So nou het ons skielik in die wêreld mega huwelike. Ons kry Chrysler en ons kry Mercedes by mekaar. Daai simbool is 'n Satan simbool, daai simbool is 'n Satan simbool. So later gaan daar 4 of 5 of 6 of 'n maksimum van 7 megamaatskappye wees wat alles beheer in die wêreld. Alle lugrederye gaan by mekaar kom. Alle motormaatskappye gaan by mekaar kom. Alle voedselmaatskappye gaan by mekaar kom en hulle het totale beheer of wat na jou toe kom en wat nie na jou toe kom nie. Of jy kan koop of jy nie kan verkoop nie. Binnekort gaan jy met jou kaartjie net kan koop waar hulle sê. Dis hoekom hulle malls bou. Daar's 'n Pick n Pay, daar's 'n Checkers, daar's 'n Checkers, daar's 'n Shoprite, daar's 'n Shoprite. Binnekort jy mag net in daai gebied koop wat hy lewendig bly en in daai ene is daai ene lewendig bly en so word ons mooi verdeel. En net die megamaatskappye kan oorleef. Net die megaboere kan oorleef. Alles mega. En hulle is gewy aan Lucifer. Hoe erg is dit? Wel, hier's Chrysler. Daar's die man, sy naam is Chrysler. Hierdie foto kom direk uit 'n vrymesselaar kalender waar hulle sê hy was 'n 33 graad vrymesselaar. So, die hele Chrysler maatskappy, die hele Mercedes maatskappy, almal van hulle. Daar's die hoof van Mercedes. Daar staan hy met daai hande in Suid-Afrika. As die simbole van die Sonaanbidding. Nou hier is Volkswagen. Ek ry 'n Volksie. Hy ry lekker. Ek haal ook nie sy simbool af nie. Dis lekker. Geniet dit. Daar staan The Wall Street Journal. Dis 'n advertensie vir Volkswagen. En die kombinasie van die boksie is wat? 666. Toeval? Wel, Volkswagen, ons het al reeds gesien op die koor van die bousdom. Wat van Henry Ford? Dit kom ook uit die almanak van die vrymesselaars, waar hulle sê dat hy 'n 33 graad vrymesselaar was. So, nog 'n maatskappy, kom ons kyk. Ford adverteer hulle karretjie in Europa, daar's Lucifer voor, wat is die nommer van die kar? Hell 666. So, Volkswagen doen dit en Ford doen dit. Julle ook geweet dat Ford en Volkswagen nou saamwerk? Want die twee megamaatskappye kom by mekaar, net soos Chrysler en die ander ene by mekaar gekom het. En een maatskappy na die ander gaan tuimel. Manne, julle gaan mense sien tuimel. En julle gaan julle werk verloor. En ons gaan huil. En die brandstofprys gaan opgaan. Moenie bekommerd wees nie. As julle met Christus is, hy sê jou brood en jou water is gewis. Hy het niks gesê van die ander dinge nie, né? Jou brood en jou water is gewis. Kom ons kyk na die rooi dot. Interessant, as jy so 'n maatskappy het, en jou naam is nog Coke, omdat die ekstrak wat jy gebruik uit die kokaineplant kom. Dit is maklik om 'n mega maatskappy te word dan. En die sonembleem, baie slim. Jy vat die geld weg van die staat, sodat die water wat jy drink in jou kraan nie meer drinkbaar is nie. En dan sit jy die water in 'n botteltjie, en jy verkoop dit teen R5 'n bottel. En hierdie maatskappy doen dit, dis die hoofbottel in aan die winkeltjies, en kyk mooi op die botteltjie, wat se simbool is daarop? Daai ene. Julle sal daai ene daarop kry. Gewy aan Lucifer. Natuurlik, as jy so baie kaffieïn en ekstrakte van sulke plante daarin sit, dan is dit nog verslawend, en derhalwe dwing jy die mense om die produk te koop, sodat hulle verder verslaaf kan wees, en sodat hulle jou geld kan kry. So word jy 'n mega maatskappy. Maar jy moet werk saam met die een wat die liggaam verderf. Wat van hierdie organisasie? Die rooi en die geel, die manlik en die vroulik, die vermenging van die songode. So die geldeenhede, die kaarte van die wêreld, beheer deur luciferiese organisasies. Daar's die groot banke in die wêreld, daar's die rooi dot, daar's die groot brandstofmaatskappy OC, dis die Baal Hadad teken, daar is die oog wat dikwels gebruik word, en hier, Lucent Technologies, een van die groot mega maatskappye in die rekenaarwêreld, is die rooi sirkel, maar dis eintlik die stert van die slang in die mond van die slang. Sien julle dit?
En dan het hulle nog die arrogansie om hulle self Lucent te noem. Lucifer. Alle rekenaars is gewy daaraan. Ken julle hierdie ene? Daar is die rooi dot, binne in die halfmaantjie daar, Baal Hadad. Sigaretmaatskappye. En dan Sangyong, interessant. Of LG, die G, die E, dieselfde. Alles in 'n rooi dot. Groot maatskappye gebruik die rooi dot. Of hulle gebruik die E. Het julle al gehoor van e-pos? E-mail? Nou ja. E. Wie beheer die kommunikasie in die wêreld? Lucifer. En weet julle dat hulle elke gesprek en elke ding wat julle skryf kan onderskep? Elke een, die organisasie se naam wat dit doen is Echelon. En die Amerikaanse president het toegegee dat hulle wel gesprekke afluister. En hulle teikenwoorde. As jy 'n teikenwoord gebruik, byvoorbeeld vrymesselaar, en jy praat met jou maatjie op die telefoon en jy sê, het jy geweet so en so is 'n vrymesselaar? Kink, dan gaan daai in 'n recording, môre kom daar in 'n gebou honderde, duisende werke op werkers in groot maatskappye oor die verskillende kontinente en hulle monitor dit. En hulle kyk, wat het die ou gesê daaroor? Hulle gooi dit uit as dit nie belangrik is nie. As dit belangrik is, gaan dit in 'n argief. Alles wat jy sê. My telefoon maak dikwels so as ek bel. Dan sê ek altyd op die telefoon, luister Echelon, as julle nou mooi luister, julle hoef nie my af te luister nie. Ek praat vanaand in die saal by Puntskool, kom luister, ek steek niks weg nie. Hulle hoef my nie af te luister nie. Alles wat ek sê is oop. Sataniese maatskappy, ja. Goed, self-org, order trust, daar sien julle dit. Soos by Lucent Technology, dieselfde net in 'n ander vorm. So kan ons gaan na al die groot maatskappye, Access Hollywood, Amitrade, maak nie saak wat die een dit is nie. Hulle gebruik almal son-simbole. BMW, Mitsubishi is natuurlik die god van die son. Mitsubishi Motors gebruik hulle as vorm, Aston Martin, die Apollo missies. Hoekom is dit Apollo? Is die songod, Sun Life, Pyramide, Castle Rock? Een na die ander, elkeen van hulle. Exxon, vrymesselaar X. Mobil gebruik die rooi sirkel wat die slang is. En natuurlik hulle gebruik sommer nog om dubbel seker te maak dat hulle super satanies is, gebruik hulle ook nog Pegasus ook nog. Celtics gebruik die ster, die druide ster met die sirkel om, en deesdae sit hulle nog die wig van die oog by, sodat jy weet, dis suiwer Luciferis. Hierdie groot bank gebruik die Baal Hadad teken, die rooi dot binne in die halfmaan. Sien julle, daar is die wig by. Vauxhall, die kar, gebruik die mitologiese dier, wat die sataniese dier is. En kyk nou hierdie mooi beeldjie. Sien julle daar met die parel, die ronde sirkel in die hand van hierdie Hindoe god? Dan kyk julle daar bo en dan sien julle presies dieselfde. Is dit vir julle interessant? Vir my is dit baie interessant. En daar is ook die mooi sonsimbole en die mooi vingertekens. Ag, baie interessant. Dan BHW en die bankwese, al hierdie organisasies, al die grootes. Unicol, is interessant, dis een van die groot petrolmaatskappye in Amerika. Hulle nommer is 76. Natuurlik 'n akroniem. 7 + 6 is hoeveel? 13, getal van die vrymesselary. Texaco, wat die moedermaatskappy is van Celtics, gebruik die T, die Tau, vir Lucifer. En hierdie maatskappy, Alfa Romeo, hulle vat die koek. Eerstens het hulle die dot binne in die sirkel, dan het hulle die kruis na die kant toe verwys, dan het hulle die slang wat die mens opvreet. Satan sluk jou in. Chrysler het ons al reeds gedoen, Chevron het ek al baie keer vir julle gewys op al die Saturn dinge. Citgo, hierdie ene, ken julle daai ene? Nou wat is daai? Daai is die ronde, langwerpige struktuur met daai, dis die met sy horings. Apis aanbidding, songod,
Target is die sirkel met die dot in, DPO, ag, ons kan aan en aan en aan en aan en aan gaan. Die groot maatskappye is 666 maatskappye, of ons dit wil hê, of nie. Marlboro gebruik die driehoek, daar is Camel sigarette, gebruik die driehoek, Vodafone, het julle daai dingetjie hierso? Cello, cellphone, Lucifer, gewy aan Lucifer, hulle weet presies waar jy is, hulle kan jou afluister, hulle kan weet wat jy doen. Trouwens, een van Hamas top terroriste, hulle het sy telefoon bevonkvaai, het dit ingegee vir diens, die geheime diens van Israel het 'n bommetjie daar ingeplant, hulle het dit teruggegee vir hom, hulle het hom gebel, hulle het 'n voice check gedoen, en toe dit hy was, toe druk hulle die knoppie en poef, daar was sy kop af. Interessant, né? Baie interessant. Nou ja, wat is Vodafone se teken? Dis die slang met die stert in die mond, maar dit maak ook gelyktydig in die middel die 6. So, ons word beheer en daar is geen uitweg nie. Julle kan die stelsel nie omdraai nie, julle kan dit nie omkeer nie, vergeet dit. Die Bybel sê, hy gaan sy volle gang, Sheraton Hotels, noem dit maar net. Ken julle daai maatskappy? Baie interessant, as jy hom op sy sy sit, dan sit dit 13, daar is die 1 en daar is die 3, sien julle, maar dat is ook die M van die messelary. Of Arby's, is maar net 'n ander een van dieselfde, is ook maar dieselfde, selfde symbool. Daai het ons al gesien, en dan kry jy natuurlik die God Bell. So alles gaan Bell wees, jy kry Taco Bell, Bell Atlantic, en jy kry Bell Air en Bell maatskappye, en Art Bell, en alles is Bell. Dis die God Bell, dis die son God. Weet julle waar dit afgeneem is? Dis julle geliefkoeste steakhuisie, hier in Suid-Afrika. Dis die dubbeld arend, en daar het jy die oog van Satan met die wig in, alle maatskappye, alle franchises, jy kan nie aan hulle behoort nie, terloops. Daai vorige ene, met die groot M, daai man het op Amerikaanse televisie verskyn en gesê hy betaal tienders aan Lucifer. Ja, sommer amptelik, op een van die groot talkshows, Carson shows, die eerste 1 minuut doodse stilte op Amerikaanse televisie, want Johnny Carson het nie geweet wat om hom te antwoord nie. Baie interessant. Julle hou van mooi skoene? Wil julle weet hoekom 'n sekere maatskappy net blom, soos Nike? Wie is Nike? Hulle weet, daar's hulle advertensie. The goddess Nike. Sy sit vlerke onder jou voete. Nou ja, as dit legte sagte skoene is en hy loop lekker, sal ek hom koop. Maar wie kry die geld? Dit maak nie saak nie. Al die geld wat julle het, gaan na Lucifer se koffers. As julle petrol ingooi, julle gee vir hom die geld. As julle kar koop, julle gee vir hom die geld. As julle na 'n supermark toe gaan, julle gee vir hom die geld. Al die geld gaan na Lucifer. Maar ek moet leef. Moet ek leef, ja of nee? Natuurlik, ek kan nie ophou leef nie. So, ek koop maar my dingetjies. En dan vat ek dit huis toe, en as ek daarmee ry, of eet, of wat ook al, dan sê ek vir die Here, Here, seën dit asseblief, in U naam, en dan ry ek, en ek doen die Here se werk, of ek eet, en ek doen die Here se werk, met die duiwel se kos. Lekker, want eintlik het hy dit gesteel, by wie? By die Here, syne. As hy 'n roos as 'n simbool wil hê, is mos sy saak, hoekom kan ek nie 'n roos in my huis sit nie? Natuurlik kan ek, as die Here wat die roos gemaak het, weg met hom, wie gee om wat hy sê? Naspers, interessante simbool, né? Dink julle nie so nie? Wie beheer die pers? NASA, die oog, daar is almal van hulle. Kyk daar, Kelly, Tires, Kiss, die double S, net so Sangyong. Dis Lucifer tekens. En as julle nog nie tevrede is nie, hier is die voorsitter van Naspers, wat natuurlik 'n medalje ontvang van sy eie mense, met 'n mooi vrymesselaar handdruk. Is dit nie interessant nie? Nou ja. Ken julle hierdie kaart? Die advokaat wat julle gebruik op al die parkeermeters. Die een wat julle koop, die cashcard, wat jy in die parkeermeters moet indruk. Het julle dit hier op hierdie dorp al? Ag, julle is agter die tyd, julle is oud hierso. Nee wat, julle sal nog regkom, Kyk hierso. Daar is die driehoek, daar is die simbool, dieselfde as op die Mitsubishi teken. Dit is Lucifer, maar die is erg. Dis die nuwe cashcard, jy betaal vooruit, en jy kry hom, en dan kan jy parkeer, en jy kan ingaan by hekke, en sulke snaakse dinge.
Daarbo, wat het ons daar? Die allessiende oog, maar die kroon van hierdie kaart, is daai ene daar, die muntstuk, met 'n gesig op. Wie se gesig dink julle is dit? Kan julle dit erken daar? Kyk mooi, en dan sê julle vir my wie dit is. Dis Paus Johannes Paulus die Tweede. Wat sê julle daarvan? Is dit nie interessant nie? Nou ja, so as selfs my kom en gaan, beheer word deur Lucifer. Nou kom ons gaan 'n bietjie nader aan die huis. Sport. Wêreldsport word beheer deur vrymesselaar luciferiese organisasies. Elke enkele een is so. Daar sien ons hulle. Manchester United is so 'n strand. Hulle gebruik sommer die simbool van die duiwel. Hulle is gewy. Met ander woorde, as jy eerste wil wees, wy jouself. Jy sal regkom. Dit is my altyd interessant hoe twee boksers bid. Al twee sê hulle is Christene. Die een sê, Here, help my om die ander een se plat te slaan dat sy neus daar trek. En die ander ene bid, nee, Here, help vir my om daai ene plat te slaan. En aan die einde van die dag het die een beter gebid as die ander ene. Is dit nie belaglik nie? Asof die Here iemand se ander se breins wil inslaan. Ek ken die Here nie so nie. Nou ja, hier is die groot sportmaatskappye. Elkeen van hulle gaan 'n sataniese simbool gebruik. En die sokkerbal natuurlik is die wit en die swart penta of hexagone. En dit is Lucifer se simbole. Nou waar kom al hierdie sport simbole vandaan? Almal van hulle, kyk na hulle, sonsimbole, en dit is Bayern Leverkusen, en daar is die Fleur de Lis, hulle gebruik sommer die bok daar, en Juventus, en noem hulle almal vrymesselaar beheer. As jy 'n groot maatskappy wil hê, as jy 'n groot sportmaatskappy wil hê, dan moet jy dit gebruik. Die Titans gebruik sommer die T van Lucifer, en Pegasus word gebruik. En kyk daar, die duiwelike kop arend word gebruik, die St. Johnston's JC. Al die sportmaatskappye is almal vrymesselaar, die hele spul. Eksodus 32 vers 2 tot 6. En Aaron sê vir hulle, ruk die goue ringe af wat van die ore van julle vroue, julle seuns en julle dogter is, en bring dit vir my. Hoekom het hulle goue ringe gedra? Die goue ring was 'n teken in die heidendom dat jy gewy was aan die songod. As jy 'n slaaf was, het jy ook 'n ring gekry, is daar 'n gat deur jou oor gemaak, en jy was 'n slaaf. Jy's 'n slaaf van die songod, kry 'n gat in jou oor. En hy het dit uit hulle hand geneem en dit met bytel bewerk, en daar's 'n gegote kalf van gemaak. En Aaron het uitgeroep en gesê, môre is daar 'n fees tot eer van die Here. En hulle het die ander dag vroeg klaar gemaak en brandoffers geoffer en dankoffers aangebring. Daarom het hulle die volk gaan sit om te eet en te drink na die brandoffers, en hulle het opgestaan om te speel. Wat se spelletjies het hulle daar gespeel? Wat het die volk gedoen? Hulle het gespeel. Hulle het sport gedoen. Die Persiërs was bekend met polio. Dit was herstel tot sy oorspronklike sonspel betekenis, die Akba. Om 'n doel aan te teken met die sonbal was vergelyk met die triomf van lig oor duisternis, goed oor kwaad. Satan oor Adonai. Die bal is 'n sonsimbool in alle sportsoorte soos voetbal, hockey, basketbal, cricket. Bofbal word verbind met die son en die sonwyse vorm en patroon van die veld, sowel as sy speelreëls en puntetoekenning, soos alle sport. Omvat bofbal die son se seisonale siklusse op baie dieselfde wyse waarop die oudtydse seremoniële kragmetings gehou is, as deel van die vrugbaarheidsrituele. En van wie kom dit? Dit kom van the Sun and Mythology deur UNESCO. Verenigde Volke sê vir ons, waar al hulle son-aanbiddingsspeletjies plaasvind. Daar was die ou sonbal, julle kan sien hy die hexagon of die hexagram, presies soos wat die sokker een is. So sokker is gewy aan die songod. Geen wonder die mense raak mal nie. Sumerian Gilgamesh se verhaal, ingegraveer in die spykerskrif, vertel hoe die sporttoerusting, 'n stok, 'n ring of bal deur Gilgamesh
uit 'n ontwortelde boom gekerf en in die hande van die onderwêreld beland het. Dan sê UNESCO, dit kom van UNESCO, dit kom van die VVO, hulle sê vir ons, die Olimpiese fakkel, wat deur die hardlope gedra word om die son se sikliese beweging rondom die Olimpiade te vier, die 4-jaar periode tot die volgende spele te vier, is ook verwant aan die son se sikliese ritme. Die spele was seremoniële kragmetings ter ere van Zeus, vir die eerste keer in Griekeland gevier. So as ons gaan na die spele, Barcelona, al die sonsimbole. Elkeen van hierdie Olimpiese spele is 'n ritueel van een van die songode, of 'n heldedaad soos die skiet van die pyl deur die boog van een van die antieke helde. Soos in sport is die son alomteenwoordig by omtrent alle aspekte van die lewe. Het sy die kuns, die argitektuur, die filosofie, die godsdienst, die feeste, die volkskunde of die musiek. Weet julle wat? Satan het die mensdom vasgeknoop op elke vlak. En hulle gaan na die sakkerveld of die rugbyveld, en wat maak die hande? Die hande gaan so. Dit is net soveel 'n vorm van Satans aanbidding, soos wat jy kry in 'n kerk, wat verwandel is in 'n sonaanbiddingssimbool. Elke oggend word ons wakker gemaak deur die heidense god van die dag, want die Romeine in die vroeë eeu van die Christelike era het elke dag vernoem na die 7 planete. Kom van UNESCO. Kom ons kyk 'n bietjie. Suid-Korea, daar is die simbool van die manlike orgaan. Barcelona, Baal Hadad. Atlanta, Sydney, Athene, Baal Hadad. Selfs Kaapstad se bot was Baal Hadad. Is dit nie interessant nie? Nou ja. So, dink julle die paus sal sport, Veith, ja of nee, seën? Tuurlik sal hy. Ag, ek het nie die hele ding, net 'n kort dingetjie. Hier bring hulle vir hom 'n basketbal teehempie. En julle sal sien dat die paus die teehempie sal seën. Sport kry sy spesiale seën. Kom ons kyk. A fine hockey shirt. Ag, is dit nie gaaf nie? Nou kan ons lekker speel in Joel, net soos die Israeliete vanouds. So, die hoof van Babylon seën dit. Wat van wêreldmusiek? Is julle reg? Mozart, die mooiste musiek wat daar was. Wat was hy? Hy was 'n hoë vrymesselaar. En al sy musiek is gewy aan Lucifer. Hy skryf pragtige musiek, weet julle dit? O koning het 'n bevel gegee dat elke mens wat die geluid van horingfluit, sitterluit, harp of doedelsak en allerhande musiekinstrumente hoor, moet neerval en die goue beeld aanbid. En dat hy wat nie neerval aanbid nie, binne in die brandende vuur ontgegooi moet word. Daniël 3:10-11. So, musiek gaan 'n geweldige rol speel in die eindtyd gebeure. Dis hoekom ons op ons televisie, as ons die nasies wil saamsnoer, kry ons al die topmusikante en hulle sing, "We are the world, we are the people." Het julle dit al gehoor? Maak my siek tot binne in my binneste. Want ek weet wat hulle doen. Hulle doen presies wat die Bybel gesê het. Die wêreld gaan bymekaar gebring word, deur sport, deur musiek, deur al hierdie sonaanbidding. Daar's die Salba flute, the magic flute van Mozart, daar's die godin se halfmaan, die hele ding was gewy aan Osiris. Sy groot operette was gewy aan Isis en Osiris. Hy het gesing, jong. Daai man het gesing, Isis en Osiris. Ek kan sing soos hulle, maar ek wil nie. Daar het jy dit. Alles sonaanbiddingsmusiek. Hierdie man is nou in 'n ander deel van die musiekwêreld. En julle moet die klank mooi opsit, want julle gaan hoor dat hy heel aan die begin, jy moet mooi luister, dadelik aan die begin sê hy, music is a religion. Right. Music's such a beautiful thing. Oh, it's a religion. It's amazing. I love seeing like all different cultures just there together, bobbing their heads, or just moving to the music, no segregation. Music's the one thing that can cross over all boundaries. Oh yeah, that's a language. That's a complete language. Dis 'n volledige taal, en dis 'n taal wat jy nie hoef te leer nie, dis 'n universele taal, en dis 'n godsdienst. Ons kan 'n bietjie verder gaan.
Een groot partytjie, die huistoneel. Dis hoe dit nou deesdae lyk in die rave-wêreld. Nou in die ou dae het jy na 'n session toe gegaan en jy maar beweeg met die musiek en te kere gegaan, maar deesdae raak dit meer gesofistikeerd, want daar's 'n spesifieke doel. Hy wil jou brein bereik. Nou kom ons kyk hoe doen hy dit. En wat doen hy daarmee? Dit begin met Aleister Crowley. Aleister Crowley, 33 graad vrymesselaar, hy het die dwelmmiddels ingebring in die musiekwêreld. Want in die ooste se godsdienstige wêreld moet jy die dwelms gebruik saam met die musiek om die beswymingsvlak te gebruik. Ook as die Afrika rituele en die voodoo rituele gebruik hulle die dwelm saam en die Rastafarians gebruik die dwelm saam om die veranderde bewustheid te ondervind, die bewustheidstransformasie. As jy daai vlak bereik het met die dwelmmiddels alleen, kan jy dit later deur die musiek alleen bereik. En dan kan hy direk tot jou toegang kry. Nou Aleister Crowley het die walglikste seksuele rituele uitgevoer in al sy byeenkomste. En dis wat hy geskryf het self. Aleister Crowley sê, ek het gesmil aan die bloed van die heiliges. Ek word nie verdink deur mense nie as hul vyand nie, want my wol is wit en warm, want my tande is nie tande wat verskeur nie en my oë is sag en hulle ken my nie as die opperhoof van die geeste wat lieg nie. Pragtig is jy, o Babylon, Babylon, die magtige moeder, wat ry op die gekroonde dier. Laat my dronk word op die wyn van jou hoerery, laat jou soene my wel lustiglik ter dode soen. So daar is geen twyfel waar sy sentimente gelê het nie, reg of verkeerd. Hy was 'n Satans aanbidder, eerste klas. En al die raves wat ons het eintlik 'n dieper betekenis en hulle word bestuur en beheer deur die okkulte wêreld. So die dwelmhandel word van die hoogste vlak bedryf. Dis hoekom net die klein mannetjies gevang word, maar die hoë koppe, hulle kom weg. Hoekom? Want hulle beheer dit. Hulle beheer nie net die dwelmhandel nie, hulle beheer die regerings, hulle beheer die polisie, hulle beheer alles. Alles. En ek praat van die hoogste vlak wat jy kan kry in 'n samelewing. Hier is 'n uitnodiging na so 'n partytjie, Zeus gathering. So wie is die god wat vereer word? Babylon water. Met ander woorde, Babiloniese water, Babiloniese wyn. 4 elements. Dis alles okkulte taal. Verskeidenheid van smake. Wat sien julle daar wat interessant is? Dis sy. Nommer 1, die bril is so en sy kyk bo oor die bril. Tweedens, die handteken is nie toevallig nie. Ek kan vir julle een na die ander wys. Ek het honderde van hulle waar hulle hom versteek oral. Luister na die verskillende musiekforme wat hulle gebruik. Daar is hy weer eens kyk sy bo die bril, vrymesselaar teken. Dan kyk ons na die musiekalbum self, Anastasia, daar is die simbool van die wat? Van die son, en die middel is eintlik ontwerp om die dot binne in die sirkel te wees. En die maatskappye se teken self is light, het die sterretjies rondom teken van Lucifer, verligting. So hierdie musiek is om jou vas te vang. Hierdie spesifieke rave word geadverteer hier met weer eens daai spiralige mantra. En dan is daar Mother Mix, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 strale, is die strale van Mitra. En Mother of Queens, 'n queen is natuurlik een van die homoseksuele vorme, die wyfie een. En dan die sonneblom is die simbool wat vir LSD gebruik word. So as jy weet van hierdie dinge en jy kry so 'n uitnodiging, dan weet jy homoseksualiteit welkom. En dit gaan natuurlik versteekte sonaanbidding wees, maar LSD sal beskikbaar wees. Baie interessant. Is baie suggestief, want sonaanbidding het te maak net soos by Karnak met die seksuele, byvoorbeeld. Hier is die godin met haar vlerke, en daaronder is die leeu met arendsvlerke, dit is 'n simbool van Babylon, en E is gelyk aan vrye liefde plus geluk. E is Satans aanbidding,
en Sperminator. Goed. Rock and roll. Dis hoekom in rock and roll, die woord rock and roll beteken wat 'n kar maak agter as daar 'n paartjie in is, so terloops, en die naaktheid daarvan. En dan het ons Get Down, seks te koop, al hierdie dinge. En kyk wie die mega store maatskappy is, sy naam is Virgin Record Company. Virgin is die rooi dot met die naam Virgin daarin. Wie is die Virgin? Is die godin, die rooi dot is die songod. Natuurlik het hulle ook vandag al die sports, gyms, as julle eiste pomp, dan behoort julle aan Virgin, en die geld gaan na Lucifer se koffers. Ja, rig julle self 'n plek in die garage in. Ken julle hierdie vroumens? Het julle al gehoor van haar? Kan sy musiek kry? Kom ons luister na haar. Sy sing nogal. I just can't explain in this language that I use. Something leaves me speechless. Ken julle haar? Time that you approach. Each time you glide right through me. Wat sê sy? Skus, hy. Daar is niks verkeerd om bed toe te gaan met iemand van dieselfde geslag nie. Ek dink mense behoort meer vrye seks toe te pas, hulle behoort die lyn te trek by bokke. Interessant, want Alistair Crowley het nie die lyn getrek by bokke nie. Net so terloops. Daar is simboliek in die geheim. Hier het ons, in honor of Taurus. Wie was Taurus? Dis Lucifer. So as jy soontoe gaan, vereer jy vir wie? Jy vereer vir Lucifer. En daar het ons die elemente van die okkulte, earth, wind, fire ensovoorts, en gees, water, lug, vuur, gees, al die elemente van die okkult. Die pentagram, en is ook elemental. Dis Satans aanbidding. Dis wat dit is. En ons jeug is vasgevang. Dan kry jy ook die ander scenes, jy kry die scenes waar jy LSD gebruik, of waar jy die ligte dwelmmiddels soos ecstasy gebruik. Alien Safari, kyk die simbole. Die mense agter hierdie dinge, hulle ken elke simbool, hulle weet waaroor alles gaan. Rave, vorm van meditasie. Ek het verlede jaar 70 jaar ou monnik na 'n rave geneem. Sy nuuskierigheid was genoeg om sy afkeer in die musiek te oorkom, totdat sy gesig skielik verhelde het as gevolg van 'n ontdekking. Dit is meditasie, het hy geskree bo al die geraas. Later het hy verduidelik dat die onderrig in verband met meditasie, terwyl jy loop, behels dat jy ten volle bewus moet wees van die oomblik sonder enige selfgesprek wat jou aksies en intensies van mekaar skei nie. Met ander woorde, dit is 'n tipe van boeddhistiese meditasie. As hulle simbole weer van 'n ander ene, critical mass, en ons sien die skuif met die halfmaan, daar is hy, ons sien die reënboog, die arensvlekke, die man met die uitgestrekte arms, Adam Katmon, al hierdie simbole. En ons luister na mooi musiek. Dis miskien grove of harde musiek vir sommige, maar kom ons luister na mooi musiek. Ken julle dit? Pragtig. Every night in my dreams, I see you. I feel you. Hy's dood. That is how I know you go on. Spiritisme. Far across the distance and spaces between us. Pragtige musiek. You have come to show you go on. Hy het gekom uit die dode om te wys dat hy verder lewe. Spiritisme. Die hele lied is spiritisties. Julle weet natuurlik dat Leonardo DiCaprio vrymeestelaar is. En dat die Titanic die naam van Lucifer is, Titan. En dat die album se punt die vrymeestelaar driehoek is. Hoe skei jy? Wat is die musiek gewy aan die duiwel? Wat is die musiek gewy aan die Here? Het julle geweet dat die groot sogenaamde Christenmaatskappye dieselfde maatskappye is wat heavy metal borg?
Hulle is dieselfde maatskappye wat Rothschild en Rockefeller geld gekry het om liedere te skryf vir die jeug in die Christendom, en dat daardie liedere gewy is aan Krishna. So hulle sing baie liedere in ons kerke, waar hulle sing van die Here en hoe lief hulle het die Here, maar hulle sê nie wie die Here is nie. Baie interessant. Pas op vir liedere waar die Here geloof en geprys word, maar, die Beatles, My Sweet Lord, Krishna, niemand anders nie. Goed, drugs en die rave scene. Daar sê, hier is al die simbole van sonaanbidding en die rave scene. Daar het ons die arendsvlerke, daar het ons die symbool van die songod, South African Tour, JDJ. Daar is die drugs wat uitgedeel word. Elkeen van die simbole is ook van die groot maatskappye, of dit nou Volkswagens is, of dit Mercedes is, of dit die 5-puntster is, of dit die Bunny Girls is, almal van hulle, die lotus wat oopgaan, dis die drugwêreld. LSD is die algemeenste dwelm wat ook in die Goa-beweging gebruik word, en so word hy uitgegee. Jy kry jou LSD-trip op so 'n kaartjie, en elke blokkie is geïmpregneer, en jy sit hom onder jou tong, en jy neem die drug op. So word hy uitgegee met al die sonsembleme op hom. Daar's een trip, en hulle het al hierdie sonsembleme op. Dis 'n uitnodiging. Nou luister na hierdie storie. To our friends we haven't met, welcome to the house of Rush. Die uitnodiging is in die vorm van LSD-trip blokkies. En Rush beteken die rush wat jy kry as jy op 'n trip gaan, en hy is in die middel van 'n son. En dan sê hulle, 18, no illegal substances, no weapons. Maar hulle stuur 'n uitnodiging waar hulle vir jou sê, vir die wat weet, hier gaan drugs wees. Sien julle dit? Dis hoe dit werk. Goa, hulle gebruik almal drugs. Nie net slegs 'n partytjie nie, maar 'n geestelike gebeurtenis, hulle eie woorde. Wat my fascineer is dat ryfkultuur, wat as genotsigtig beskou word, heel dikwels 'n geestelike gebeurtenis is. Dit word vergelyk met hipnotiese stamrituele. Goed. Daar is die DJ's, net om 'n godsdiens metafoor te oordryf. DJ's is die hoëpriester van die ryfseremonie, wat reageer op die stemming van die mense met hulle klankborde, wat die altaar simboliseer, die enigste rigting waarin die rywe heeltyd kyk. En dan die dans kan verklaar word as die metode waardeur die rywers die God van bewussynsverandering aanbid. Net soos dit in voodoo gebeur, net soos wat dit in Goa gebeur. Goa trance gebruik hulle LSD en hulle maak die pad oop vir hierdie godheid. Nou as ons luister na die klanke wat hulle het, sal ons net nou sien dat daar 'n spesifieke ritme is. Voeg dan hierdie vreemde flitse van films en ander bronne en geluide wat verder die psigoaktiewe gees stimuleer, en die slag van die musiek is 'n gereelde 4/4 tyd, maar dit is gewoonlik diep versteek in die musiek, en meeste van die melodieë het 'n konstante maatslag van 'n ontwikkelende 16de en 32ste noot, vloeiende klanke. En dan nog die woorde, dikwels. Die woorde sê dikwels vir jou, drugs, LSD, marijuana. Ek het al die klankbane, daar is hordes van hulle. Hulle impregneer 'n woord, en dan die ritme, net soos wat dit in voodoo musiek gedoen word. Daar's van hulle albums, dieselfde. Hier is 'n groep met die naam Black Sabbath. Hierdie mense is boos. Osborne was 'n gelowige, trouwens, hy het die Sabbat gehou. Nou spot hy met die Sabbat. Hy is die een wat vleermuise se koppe afbyt op die verhoog en hulle bloed drink. Dit is redelik siek. En die musiek wat hulle maak is erg. Nou hierdie ene wil ek hê met julle mooi luister. Is walglike musiek vir my. Ek hou niks daarvan nie. En die meeste ou mense hier sal ook nie daarvan hou nie. Miskien sal jong mense daarvan hou. Maar kyk na die album. Dis die dubbele ank wat ons gesien het, en daar's 'n hekseparty. Dis die heksekring, dis 'n heksebruilof. Die kunstenaar, as 'n mens so iets 'n kunstenaar kan noem, was ook 'n gelowige, en sy naam is Prince.
En hy gaan 'n lied sing, as jy dit sing kan noem, oor die sewendes. Dis almal wat die sewes is. Nou 7 is die getal van God, en die wat die sewes is die wat die Sabbat hou. En hy sê in hierdie lied, dat hierdie sewes gaan doodgemaak word. We will smoke them all with their savour fair. Hulle dink hulle is so groot. Maar, they stand in the way of love and we will smoke them all. One day, all sevens will die. Ek dink hy praat byvoorbeeld op persone soos ek. So in hulle musiek en hulle liriek is weggesteek wie die vyand is, wie hulle haat, wie vernietig gaan word en wie aanbid word. Nou kom ons vra hulle direk of ek vanaand nonsens praat, ja of nee. Wie anders kan 'n mens vra behalwe die groot sterre self? Hierdie man se naam is Santana. Dis natuurlik 'n kunstenaarnaam en Santana is 'n scrambling van die woord wat Satan. Kom ons vra vir hom wie sy inspirasie is. Sy eie woorde, Rolling Stone magazine. Wat sê hy? In my meditasies het hierdie wese genoemd Metatron gesê, ons wil jou weer inskakel by die radioligweë frekwensie om uit te reik na die laerskole, hoërskole en universiteite. As jy hulle bereik het, wil ons hê jy moet hulle voorstel aan 'n nuwe soortige eksistensie. Met ander woorde, die jeug moet voorberei word vir die godsdiens van Lucifer. Nou ja, wat is dit? Dis voodoo. Dis niks anders as voodoo toorkuns nie. Die navolger van voodoo poog om 'n Lao, 'n kleiner god, binne in homself te verenig, die ineenkrimping en spronge. So hulle spring en dans en hulle gaan te kere en dit maak die pad oop vir hierdie demoon om jou oor te neem. Wanneer net die regte ritme gevind is vir die individuele Lao, neem die danser dit op en die Lao dring sy siel binne. Dis hulle eie woorde, nie myne nie. Sy fisieke en verstandelike kragte word onmiddellik verhoog, hy raak goddelik. Diere word gewoonlik geoffer om die geeste tot bedaring te bring. Die godsdiens is streng Dionysius, wat was daai soort godsdiens? Sensasioneel, onbeperk, en danse eindig gewoonlik met grootskaalse kopulasie. Dis interessant. Daar's afkoelkamers by raves. En in sommige afkoelkamers gebeur die snaakste dinge. Net so interessantheid halwe. So, voodoo en die musiek. Die Afrika tromme word as heilig beskou, hulle word gewas, weggebere, aanbid as afgode. Die geloof is dat die tromme die ore van die gode is en moet bespeel word met die houding dat jy met die gode praat namens die mensheid. Godsdienstige seremonies kan nie in aanvang neem totdat die dansers die trommelspelers gesalueer het. Hear the long snake moan by Michael Ventura, the whole earth. Rock and roll, daar word gelaster met die Here, die gate in die hande, gay dad, it's a miracle, gay dad. Dan hip-hop, dis rap. Nou in rap het hulle net weggedoen met die dromme, maar hulle sit dieselfde ritme in die ek sal goed wees, nee, ek sal baie meer geld maak op daai beroep as hierdie ene. Toggie, nou ja, jy kan hierdie dinge almal doen. Exodus. En toe Joshua die stem van die volk hoor, hoe hulle juig, sê hy aan Moses, daar's 'n oorlogsgeraas in die laar. Maar hy antwoord, dit is nie die geluid van die wat sing van oorwinning nie. Dit is ook nie die geluid van die wat sing van neerlaag nie. Ek hoor die geluid van beurtgesang. Dit is soort aanbidding. Toe Moses sien dat die volk bandeloos was, want Aaron het hulle bandeloos laat word tot leedvermaak onder hulle teenstanders. Kan julle sien wat hier gebeur? Dis hoe sonaanbidding was, dit is hoe Lucifer aanbidding was, dis wat gebeur op 'n ryf. Of jy in 'n kerk sit, of jy by 'n ryf sit, is vir Lucifer een en dieselfde. Of jy in 'n kerk sit, of op die voetbalveld sit, is vir Lucifer een en dieselfde. Jy aanbid dieselfde songod. Dis harde woorde. Die drom is die simbool van hierdie gees. En agter alles sit wie? Die koning van Babylon.
want hy kry sy groot mag. Goed, hier is 'n rave wat nou gereël is met hierdie nuwe jaar, die jongste een. En dit was in 'n groot karismatiese kerk. En die DJ Lovejoy Redeemer, Love Your Redeemer, Rage of the Saved. En hulle het dwars deur die nag gery. Hulle weet nie eens wat hulle doen nie. Dit is nie godsdiens nie. Cowboy junkies sing 'n lied, sing, my tong knoop nou al. Sing 'n lied aan niemand anders as Lucifer direk nie. Hulle sing 'n lied waar hulle sê, ongelukkig het die klankbaan van hierdie ene verlore geraak, maar hy sit in jou kop, jy kry hom nie uit nie. Jy kan hom skud, jy kan hom ruk, jy sê ek wil nie daai lied nie in my kop hê nie, maar hy sit, hy klou soos 'n neet. En sy naam is Misguided Angel Hanging Over Me. With the soul of Lucifer, I love you to death. Gesing waar in die Trinity Kerk. Daniël 3 vers 1 en 6, 1 tot 6. Koning Nebukadnesar het 'n beeld van goud gemaak, sy hoogte was 60 el, sy breedte en wat dan. En uitroepe het hardop geroep, julle wat aangesê of volk, nasies en tale, sodra julle die geluid hoor van die horing, die fluit, die sitar, die luit, die harp, die dodelsak en allerhande musiekinstrumente, moet julle neerval en die goue beeld aanbid wat koning Nebukadnesar opgerig het. Nou mense, moet my nie verkeerd verstaan nie. Ek is mal oor musiek. Ek is baie lief vir musiek. Maar daar is sekere musiek waar mens moet oppas. En in die huis van die Here, loof die Here met sang. Maar lees julle liedere. Lees hulle en kyk of hulle sin maak. Kyk of dit werklik aanbidding van die Here is. En kyk wat se styl. Niks seggende liedere is mantras. Daar word mantra na mantra gesing in ons kerke vandag. Verskriklike herhalende goed, wat so dom is, dat selfs 'n idioot nie daarna wil luister nie. Maar omdat daar 'n mooi melodie aangekoppel word, sing die mense dit. Ag, verskriklike goed. Sommige van die liedere vat hulle en lees hulle hardop, voordat julle hulle sing. Dan sal julle sien, die moderne goed. So musiek gaan 'n baie belangrike rol speel in die finale vereniging van alle godsdienste, want musiek wek die emosies. Die paus, 1990, haal die voorblad in die naam van God, nudging his 80s, the Pope goes pop with a ABBA CD. En hy word een wat alle musiekvorms en alle kunsvorms aanwakker. Nou gaan ons kyk na 'n video, dis die laaste een, waar die jeug van die wêreld die dier aanbid. En julle sal verstom wees, julle sal dink by julleself, hoe sal die jeug van die wêreld, 'n ou man wat skaars nog kan praat, aanbid, soos die paus. En wat se musiek is gebruik tydens die paus se musiek? Alle soorte musiek. Van die sagte musiek, tot die halleluja musiek, tot die popmusiek, tot die heavy metal musiek. DC Talk het ook die musiek daar gegee op 'n koor, tot die danse en wat se rituele Babylon gebruik om sy mense te trek. Kyk mooi. Kyk mooi. En luister wat die jeug sê, ongelooflik. En hoe die trane rol van die jeug as die paus inkom. En hoe Big Mac, die groot baseballspeler, daar staan en die ring van die paus soen. Alles bymekaar, sporthelde, musiekhelde, bands, rockmusiek, alles gaan, solank jy die paus aanbid. Kan sy nie harder kry nie? Oh, it's a once-in-a-lifetime experience to see the Pope, so I figured I'd better get out here and, if I have my chance to do it. It's pretty exciting. It's a neat atmosphere with everybody gathering around to see such a world leader. It's a very special day for St. Louis, I think. He's on his way. He's on his way. I just came up with a new chant for him when I was back there. It goes like this: JP2, I'm with you. JP2, I'm with you. JP2, I'm with you. Amen, amen, amen. The Spirit showing up the way.
Hy is heilig, die paus is heilig. Kyk hoe dans die nonne ook. Daar is hulle. En nou gaan ons 'n bietjie swaarder musiek. Dit raak nou laat. Ons kry wat hier is top. The signs are there, they're everywhere. Are you sure there's some sort of gospel message in this loud music? Sure, the Gospels in all sorts of delivery systems, with our old organ music and the great hymns of the Reformation and afterward. Music is a good carrier of good news, and this is good news. It may not be the good news that we're used to hearing, but these young people understand it. We just got the sign. 1 minute. 1 minute, dan kom die paus. Kyk, we gaan die skare maak. Ja. The rumors are correct. Now Yes, you see Big Mac. Big Mac himself greeting Pope John Paul II. The young people caught a glimpse of that, and they got even more excited. Kyk hoe rol die trane van die Heer. The message is a simple one. Holy Father, the young people of America love you. Tells me that tonight the Pope belongs to you. The Pope belongs to you in die skare gaan maal. Nou, kom ons kyk wat se ander aanbiddingsmetode. Dit is 'n halleluja. Danse. Daar word die hostie gedra. Daar word hy gedra. Kan julle dit hoor? En al die embleme van die pausdom. Het julle gesien dat daar nie een aspek van die samelewing is wat nie geraak word nie, en dat die hele wêreld die dier aanbid? So vanaand het ons nou die hele wêreld onder een dekmantel geplaas. In die afgelope paar weke het ons gekyk, die godsdienste, wat hulle onderwerp aan die pausdom. Ons het gesien die politieke partye. Vanaand het ons gesien die besigheidswêreld wat hulle onderwerp aan die pausdom. Ons het gesien dat die hele vermaaklikheidsbedryf word beheer deur die geheime okkulte organisasies en die vrymetselary, wat natuurlik die arms en die bene en die mond van die pausdom is. Ons het gesien dat die paus al hierdie dinge seën, toepas, en dat hy alle musiek en alle metodes gaan gebruik om die jeug en die hele mensdom so ver te kry om hom te vereer. En as julle gedink het 'n ou siek man sal nie die jeug van Amerika of van die hele wêreld tot rassenny bring nie, dan hopelik het hierdie video julle oortuig dat dit wel so is. En die hele wêreld, sê Openbaring 13 vers 3, het agter die dier aangeloop. En die Here sê, kom uit haar uit my volk. Kom uit, moet niks daarmee te doen hê nie, want almal wat aan Babylon behoort, gaan gevang word deur die plaag. Dis ernstig, dis groot dinge. Ons praat groot dinge hierso, dis nie klein dinge nie. En mens mag dalk dink, maar wat bly oor? Daar's dan niks wat oorbly nie. Waarvoor leef ek dan? Dan kan ek mos maar net sowel nou doodgaan. Dit is nie so nie. Want die ware lewe in Christus, wat hy vir ons gee, is nie 'n lewe wat vervelig is nie. Vra enige van hierdie jong manne hierso. Vra hierdie jong manne wat hier kameras opneem. Hulle was net soos jy. Daai man het gesit en gehoor ook eendag en geluister. Vra vir hom daar.
Sy lewe is nou baie voller as wat dit ooit van tevore was. Hoekom? Want hy sien hoe die wêreld werklik kan wees, hoe mooi die Here dit beplan het. Hier word ons gebreinspoel, in 'n rigting in, en ons raak in ekstase oor goed wat verganklik is. Toe ek nie vir Christus geken het nie, as die WP verloor het op die rugbyveld, was ek lus om die TV-stuk in te gooi. Kan julle dit glo dat 'n mens so stupid kan wees? En volgende jaar wen dit en die volgende jaar verloor hulle. Wat maak dit saak? Dit loop so in siklusse. Wie gee om? Dit is nie belangrik nie. Wat belangrik is jou verhouding met die Here. En hy maak jou lewe vol. So vol, dat dit 'n oorvloed is. Jy weet nie wat om met jou vreugde eintlik aan te vang nie. Dit is 'n wonderlike gevoel. So moenie te neergedruk hier uitgaan nie. Kyk net na die volmaaktheid van Christus, en dan kyk julle na wat die wêreld opsweep in 'n groot massa hoop in. En vra julleself of dit werklik die moeite werd is om met hierdie chaos saam te loop. Vra julleself die vraag. En een dag kom Christus, en dan eindig al daai gemors. Alles gaan eindig. En dan gaan 'n nuwe wêreld kom, wat so pragtig gaan wees. En ons gaan uitsien na so baie dinge in die heelal wat ons nog nooit gesien het. Nou is ons vasgevang hier. Maar dan sal ons sien alles. Paulus sê ons sien nou maar deur 'n glas duister. Maar dan sal alles helder wees. Ons sal sien wat op ander planete aangaan. Ons sal kan dinge doen wat ons nou nie eens kan voorstel nie. Fantasties om die Here te volg. Ek hoop julle het vanaand geniet. Mag die Here julle seën, en asseblief, môre gaan ons kyk na alternatiewes. Wat sê die Here? En dan raak dit nou eintlik belangrik. Ons is nou klaar met al die gemors, al die leuns, al die verdoeseling, weg daarmee. Eintlik is dit 'n klomp nonsens om selfs daarin te delg. Aand na aand sit julle hier en kyk na al die nonsens en al die leuns. Kom ons kyk vir 'n verandering na waarheid. Waarheid is soveel mooier as leuns. Sien julle môre aand.